Julle, ek wil nog altyd my eie besigheid gehad het en ek het nou vir die afgelope 9 maande my eie besigheid. Ja, dis dalk 'n aanlyn besigheid, maar weet jy wat, ek het nie staf en rent en overheads en ek hoef nie rond te rol in die aande 3 uur en dink, shit, wat gaan ek betaal en wat gaan ek nie kan betaal? En ek praat uit experience uit. Ek het vir 3 jaar 'n beautiful gastehuis gehad, maar in still seasons was daar geen kliënte nie en dit beteken nog steeds ek het al daai uitgawes. So my bankkaartjies het geswipe. En 9 maande wat ek nou in digital bemarking is, kan ek travel as 'n mamma van 44. Ek is my eie baas. Ek gaan waar ek wil, ek werk van waar af ek wil. En ek help ander mense suksesvolle besighede vir hulle self opstel. Dis met 'n outomatiese stelsel. Jy kan kies, dis in dollars. So jy kan kies hoeveel inkomstrome jy verkies. Dis 'n eenmalige besigheid. Jy het jou foon, Wi-Fi nodig. En mense, ons is oor die 8000 mense wat suksesvol is. Tieners doen dit, pensionarisse kry dit reg. So moenie bang wees nie. Ek het met geen skills begin nie. Hierdie was vir my net soos 'n nuwe job van Absa na Sanlam toe. Nuwe skills, maar I wanted to get out of that situation en dit het gebeur. So nou kan ek dit vir jou gee, want dit is 'n geleentheid wat jou lewe kan verander. Imagine, nie petrol stres nie. Want weet jy, die kos gaan op, die krag gaan op. Alles gaan op, maar gaan jou salaris op? En deel jy nog jou harde kommissie met iemand? Want ek het dit gedoen vir 17 jaar. As jy wil begin met jou eie aanlyn besigheid, sê vir my info en ek kry 'n gratis guide by jou uit wat vir jou stap vir stap gaan verduidelik hoe om te begin.